'n Vrou message vir my en sy sê dat sy het 'n 16-jarige meisiekind en die meisiekind, sy sukkel om die meisiekind lief te hê. Nou, because sy het ook baie trauma teëgegaan as 'n kind. En haar ma was nie lief vir haar gewees nie, wat sy 'n kind was nie. En nou wat die meisiekind 16 is, die ouderdom wat sy gewees het wat sy dinge deurgemaak het, sukkel sy om haar meisiekind lief te hê en die meisiekind gaan vertel alles vir die pa en die meisiekind confide meer in die pa dan wat die meisiekind doen saam met haar. En nou sy sukkel om 'n verhouding met haar te hê. Sy sê sy sukkel om die kind lief te hê. Like sy, ek gaan nie sê sy likes hierdie kind nie. Maar ek het hy deurgemaak. Né? Ek het deurgemaak 'n ma wat sukkel om vir my lief te hê. En dit is nie maklik nie. Dit is nie maklik nie. En op die kind nie. En ek glo dit is miskien nie maklik op die ouer ook nie. Because punt nommer 1, 'n teenager gaan sy eie dinge deur, né? Besides trauma nou. 'n Teenager need privacy. 'n Teenager need nog altyd care en liefde en aandag. Even though hulle gaan vir jou sê dat hulle wil dit hê nie. Even though hulle gaan vir jou sê dat hulle wil nie vir jou om hulle hê nie. Trust me, hulle wil vir jou daar hê. Hulle is lief vir jou. Hulle is maar net hulle, hoe kan ek sê, change nou van 'n kind na 'n adult toe. Hulle leer hoe om independent te is, né? So vir ons kan dit different lyk wat nog groot mense is, but ek kan onthou hoe dit vir my was wat ek 'n teenager was. Mense is geneig om teenagers te shun because hulle, al wat hulle sê is jy's rebellious, jy's rebellious, jy's rebellious. 'n Kind is nie net rebellious nie. Teenagers gaan dinge deur. So you as the parent, you have a responsibility towards the child to still love their child, to still be present.